Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog bespreking van ons weekse les saam SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons eerste kwartaal by in hierdie laaste dag, die boodskap van Hebreërs. Les 3 is waarmee ons besig is, die beloofde seën. En vandag Dinsdag vir 11 Januarie, uit hom straal die heerlikheid van God. Ons geheeteks is Hebreërs 1 vers 2 en 3, maar ek gaan vers 1 tot vers 4 lees in die Nuwe Lewende Vertaling. Vroeger het God dikwijls en op baie maniere deur die profete met ons voorvaders gepraat, maar nou in die laatste dag het hy met ons gepraat deur sy seun. God het hom bestem om die erfgenaam van alles te wees. Trouwens, hy het deur Jesus Christus ook die wereld en alles wat daarin is gemaak. Die seun weerkaats God se heerlikheid en hy is die precieze evenbeeld van wie God werkelijk is. Deur sy machtige bevel hou hy die ganse heelal in stand. Nadat hy gesterf het om ons van sonde te reinig, het hy die positie van eer en mag aan die rechterhand van God ingeneem. Die God so vol majesteit wat in die hemel woon, Jesus Christus, is oneindig groter as die engele, net soos die erenaam van Jesus wat hy gekry het, baie heerliker is as die van die engele. Hebreërs 1 vers 1 tot 4, Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons open met gebed, Hemelse Vader, baie dankie vir nog een nagrus, die beskerming en vir 'n nuwe dag waar ons U naam kan grootmaak, waar ons U karakter kan uitleef. Ons bid die Vader, vul ons met U gees, openbaar asseblief U self aan ons in vandag se les. Ons bid in Jesus se naam, amen. Daar is hy weer welkom, Dinsdag 11 Januarie, uit hom straal die heerlikheid van God. Nou ons lesie, sê vir ons hier in die begin sommer, en hierdie afdeling gee ons aandag aan hierdie versgedeelte, dit is nou vers 3 van Hebreërs 1. Uit hom straal die heerlikheid van God, en hy is die evenbeeld van die wese van God. Nou, dit is hierdie hom is natuurlijk Jesus, en hierdie hy, het woord van Jesus gepraat. Uit hom straal die heerlikheid van God, en hy is die evenbeeld van die wese van God. Nou, vraal ons om kyk na hierdie volgende gedeeltes, hoe help hierdie tekstverse ons om te verstaan wat die heerlikheid van God is? Exodus 24 vers 16 en 17, Psalm 4 vers 7, Psalm 36 vers 10 en Psalm 89 vers 16. Nou, in Exodus 24 vers 16 en 17 lees ons, en die heerlikheid van die Here het op die berg Sinaï geblei en die wolk het het 6 dae lang oordek en op die 7 dag het hy nou Moses geroep uit die wolk en die verskyning van die Here se heerlikheid was in die oë van die kinders van Israel soos 'n verterende vuur op die top van die berg. Maar dan lees ons ook waar, as jy verder lees, sê dit waar Moses in hierdie wolk ingaan van heerlikheid. So vir die kinders van Israel, die sondaars, was het 'n verterende vuur. Hulle wou nie daar wees in die teenwoordigheid van God nie. Hulle was bang daarvoor, maar Moses was nie bang nie. Hy wat 'n verhouding met die Here gehad het. En ek dink dit is 'n baie belangrike aspek. Dan lees ons ook nou, hierso in Psalm 4 vers 7, baie sê, wie sal ons die goeie laat sien? Verhef oor ons die lig van die aangezig, o Heere. Nou interessant, hierso, dit sê die lig van die aangezig. Ek kry dieselfde idee hierso in Psalm 89 vers 16, waar het sê, welgelukzalig is die volk wat die klank ken, o Heere, hulle wandel in die lig van u aangezig. Nou weet ons ook dat Moses het vir God gevra, asseblief, wys my u heerlikheid, ek wil graag u aangezig sien. En die Heer het gesê, as die Heer voor hom laat voorbygaan, maar hy self kan hom nie sien nie, want hy sou gesterf het. Geen mens kan God sien en sterf nie. Dan lees ons nou baie interessant iets hierso. Exodus 34 vers 6 en 7, en toe die Heere by hom voorbygaan, het hy geroep, Heere, Heere, barmhartige en genadige God, lank en groot van goedertierenheid en trou. Nou kyk nou bykie, wat, wie is het wat geroep het? En toe die Heere by hom voorbygaan, het hy geroep, kyk daar, hy is met 'n hoofletter, so die heerlikheid van die Heere word hier aangekondig. Wat is sy heerlikheid? Heere, Heere, barmhartige en genadige God, langmoedig en groot van goedertierenheid en trou, wat die goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongeregtigheid en oortredings en sondes vergewe,
waar nooit ongestraft laat blijven, waar die ongerechtigheid van die vaders bezoek aan die kinders, aan die kindskinders, aan die derde en aan die vierde geslag. So hier zien ons waar die heerlijkheid van die Heere, en hier wat hij aan Mooses geopenbaar het, is hier die heerlijkheid van die Heere geopenbaar en dit is sy goedheid. Reg? Dus hier die lesie vir ons, hierso, die skrif verklaar dat Jesus die lig is wat na hierdie wêreld gekom het, om die heerlijkheid van God te openbaar. Ons lees in 2 Korintiërs 4 vers 6, want God wat gesê het, dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het, om die verlichting te bring van die kennis van die heerlijkheid van God. Nou waar gaan ons die kennis van die heerlijkheid van God sien? In die aangezig van Jesus Christus. Hoe prachtig is dit hier vir ons uiteengesit nie? Waar gaan ons die heerlijkheid van die Vader sien? Ons kon nie dit fysisk in die fysische sigbare sin aanskou nie. Ons kan nie in die teenwoordigheid van die Here wees nie, ons sal sterf. Maar daarom het hy mens geword en so het die heerlijkheid van die Here aan ons kon openbaar. En wat is die heerlijkheid van die Here? Dit is sy goedheid. Dit is sy geregtigheid, sy regverdigheid, sy liefde. Die lesie sê vir ons verder hierso. Net soos die son nie waargeneem kan word sonder die uitstraling van sy lig nie, so word God deur Jesus openbaar. Uit ons perspektief gesien is God en Jesus een. Omdat God sy heerlijkheid die lig op zichzelf is, is daar wesentlik geen verskil nie. In hulle bestaan tussen God en Jesus nie, net soos daar geen verskil is tussen lig en die heerlijkheid daarvan nie. En dan lees ons in Kolossense 1 vers 15, hy, dit praat van Jesus, is die beeld van die onsienlike God. Jesus is die beeld van die onsienlike God. As ons wil weet hoe die Vader is, Jesus het hom kom openbaar. Ons lesie sê vir ons ook hierso, Hebreërs verklaar verder, dat Jesus die ewe beeld van die wese van God is. Dit is nou wat ons sien in Hebreërs 1 vers 3. Die punt wat hier gemaakt word deur die vergelyking is dat daar in wese een volmaakte wisselwerking of interaksie tussen die Vader en die Seun bestaan. Hou in gedachte dat ons as mensekinders beelddraers is van God, maar in wese nie dieselfde is as God nie. Die Seun echter is in wese dieselfde as die Vader. Dit is geen wonder nie dat Jesus sê, hy wie my sien, sien die Vader. Nou kom ons kyk na die vraag vir die dag. Die vraag vir die dag is, waarom is dit sulke wonderlike nuus dat Jesus die karakter en die heerlijkheid van die Vader openbaar aan ons? Wat deel Jesus ons mee oor die Vader en sy karakter? Nou kyk na hierdie prachtige gedeelte, 1 Johannes 4 vers 8. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. En dit is wat Jesus kom openbaar, die karakter van God. Dit is sy heerlijkheid. Maar hierdie tekstvers sê iets baie interessants. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Ons allemaal het al lief gehad, liefde ervaar, is tans lief vir iemand. Ons ouders, ma, pa, broer, sister, die liefde wat ons al ervaar het, een kerel, een meisie, naderhand, mens groot geword en jou man of jou vrou, en wanneer hy kind die eerste keer jou babiekie vasthou, been van jou been en vlees van jou vlees, die liefde wat jy ervaart, en die liefde wat constant groei, dit wat ons daar ervaar, is een klein smaakie van wat God is. Allemaal wat nog ooit liefde ervaar het, die gevoel van liefde, dit is een klein prentjie van wie God is, want het sê vir ons, hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Johannes 3 vers 16 sal ons seker nooit ten volle kan verstaan nie, maar hopelijk vandag kom dit bietjie meer deur, en ek lees vers 17 ook saam, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En dan vers 17, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir u groot liefde wat u openbare deur u seun.
wat die lewe self opgegee het vir sondaars soos ons. Here, asseblief, bring ons nader aan die voet van die kruis. Help ons, Heer, om elke dag meer insig te hê oor u liefde vir ons. En mag u liefde dan in ons 'n fontein word wat oorborrel na ander toe. Beskerm ons asseblief die res van die dag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam met ons ingeskakel het. Weer eens, as jy nog nie gesubscribe het nie, druk die subscribe knoppie, die duimpje op knoppie en deel hierdie asseblief ook met jy vriende. Lewer ook asseblief kommentaar in die kommentaar gedeelte. Ons hoor baie graag van jy. Tot volgende keer. Godsryk is jy.